Goeiemôre graad 11s. Ek weet julle het hard gewerk met die vorige hoofstuk, het julle hom 2 keer deurgelees met aandag. Onthou dit help nie net jy lees deur en okay, ek onthou niks, jy moet dan 'n bietjie onthou nie. Goed. Vandag kyk ons na loopbane. Watter keuses in die gasvryheidsbedryf kan jou help tot 'n beroep? Maak jou eie keuse en geniet dit. Dis waar oor die lewe gaan. Baie van julle weet al klaar wat wil jy doen, want is jou hele wese, is jou belangstellings en dit is wat jy graag wil doen. As jy nog steeds nie jou keuse gemaak het nie, dan kan jy bietjie gaan job shadow. Ons gaan net nou individueel kyk na al hierdie groot woorde en wat dit beteken. So in hierdie hoofstuk gaan jy bietjie job shadow. NKR of NQF. Ons gaan nou kyk waarvoor dit staan. Saku of Sakwa. Ek dink in die vorige hoofstuk het ek gesê Saka, ek is verkeerd. Dit is Saku en Sakwa, my tong knoop 'n bietjie. Goed, VOO of FET in Engels, die wat in hakkies is is Engels. En dan SOOO in Engels SETA en dan in die gasvryheidsbedryf is jou KAT SETA. En al hierdie dinge lei tot kursusse en toelatingsvereistes. Ja, en kostes, want alles kos geld. En dan daar is wel vir jou 'n leergeleentheid wat iets beteken. Dis waaroor dit gaan. So, ons gaan nou elkeen van hierdie so bietjie na kyk. Hierdie hoofstuk is baie kort, so ek gaan jou nie vreeslik lank besig hou nie, want jy ekstra tydjie om al hierdie termes te gaan leer. Goed. Hoofstuk 3, bladsy 13 tot 17. Alle loopbaankeuses is van uiterste belang. Het jy al bietjie mooi gedink, as jy die in aanhalingstekens normale loop van die lewe verloop, moet jy 40 jaar en meer, gemiddeld 40 jaar en meer, in 'n beroep staan, elke dag opstaan, werk toe gaan, opstaan, werk toe gaan, opstaan, werk toe gaan. So vir daai 40 jaar moet jy gelukkig wees. Dit moet vir jou lekker wees. En dis hoekom nou graad 11 ongelooflik belangrik vir jou vir 'n beroepskeuse. Want volgende jaar hierdie tyd is jy veronderstel om te weet wat jy doen. Maar dan moet jy aansoek doen al by universiteite of jy moet al bietjie gaan job shadow het of jy moet al bietjie uitgekyk het na kursusse wat jy wil doen of jy moes al vir jou 'n bietjie werk gesoek het. En dan vir 40 jaar lank moet jy dit doen, wat jy van nou tot volgende jaar hierdie tyd besluit. Ongelooflik belangrik. Wat doen jy môre aan tussen 5 en 7? Gaan sit op jou bed en besluit wat wil jy doen. Kry vir jou 'n doelwit. Goed, en dit hoef nie baie moeilik te wees nie. Doen navorsing. Julle sit permanent met julle fone en Google in julle hand. So kyk 'n bietjie of as die skool begin, vra van die personeel. Mevrou van Balen is baie bevoegd in daardie rigting. En ons almal het 'n ideetjie omdat ons julle so bietjie ken. Kom gesels. Tweede bullet, ja, belangstelling. Dis absoluut waaroor dit gaan. Jy moet gelukkig wees. Dis alles net so klip in die bos, sodat jy bietjie moet begin besef, jy moet begin keuses maak. Nou hier is 'n paar instansies wat basies aan die hoër gesag is om te verseker dat jy die regte inligting kry inligting gaan leer in 'n sekere beroep. Job shadowing. As jy nie weet wat is dit nie, hoor nou. Geleenthede wat gegun word sodat jy verskillende loopbane kan verken. Saam met professionele persone te werk en dan te kyk wat hierdie beroep behels. So jy kan dan elke dag se aktiwiteite observeer en ervaar. So sê nou maar jy wil 'n tandarts word. Reël met tandartse, gaan doen solank jou gemeenskapswerkies. Gaan sit 'n dag daar en kyk wat hulle doen. As jy regtig ware chef wil wees, reël met 'n instansie. Gaan die dag soontoe. Gaan reël vir 'n kursus. Gaan reël en gaan kyk wat hulle doen vir die dag. Dan jy eerste handse inligting
want jy is daar en jy deel aan hulle aktiwiteite. En dan kan jy dadelijk besluit, o nee, dis glad nie vir my nie, of oh, gemal wees daaroor. Hier begin die groot woorde. NKR is Afrikaans en QF is Engels. Jy kan Afrikaans of Engels in die verhaalstelling gebruik, wat vir jou gerieflik en gemakkelijk is. Jy moet net al twee kan herken, he? Maar ons merk alles. Nationale kwalifikasie raamwerk in Afrikaans. National Qualification Framework. Nou, dis die brug van die leerproces. Dit is basis drie onderwijsbane. Nou, as jy denk aan onderwijs, moet nie denk aan school, primair, sekundair nie. Onthou, ons hierdie is meer tersiair na school, wat in alle besighede en instanties toegepas kan word. So dit integreer die onderwijs of die leerproces en jou opleiding in 'n kursus. Selfs, ons gebruik die woord appie of 'n opleidings persoon wat nog besig is om te leer vir 'n elektriesien of vir 'n meganiese handigsman of wat ook al. Dis alles deel van nasionale kwalifikasieraamwerk. Algemene onderwijs en opleiding. So hulle het besluit, jy het sekere krediete om te versamel, om deur te kom. Selfs haarkapper, as jy sekere hoeveelheid krediete het, dan is jy gekwalifiseer. Verdere onderwijs en opleiding, dis nou bietjie meer jou tersiêr en dan jou hoër onderwijs en opleiding. SAKU of SAKWA, ek het die vorige reeks het verkeerd uitgespreek, ek hoop nie, jou ouers het nou vir my gesê, ek weet nie waarvan ek praat nie, maar ok. Suid-Afrikaanse kwalifikasie gesagsliggaam. South African Qualifications Authority. Jy kan Afrikaans of Engels leer nie, as jy is. Raadslede deur die ministers van arbeid stel hierdie mense aan en hulle doen dan die registrasies en akkreditasie daarvoor. Dit gaan oor krediete. Nou die onderrig in Suid-Afrika is jou basiese onderwijs, dis nou jou laerskool, hoërskool, hoër onderwijs, skool, tersiêre onderrig, tot en met jou doktoraal. So dit gaan nou meer na die universiteite toe, of jou tegnologie afdelings, en dan jou laaste, jou VOO, verdere onderwijs en opleiding, wat dan ook in Engels jou FET is. Jou Further Education and Training. Een mond vol, nee? Tom woordjies, maar gaan sit rustig, en dan is dit nie regtig so moeilik as jy mooi konsentreer nie. SOO, dit is jou sektor vir onderwijs en opleiding, owerhede, en in Engels jou SETA. Jou Sectoral Education and Training Authorities. En dan KAT SETA is dan 'n onderafdeling van die groot SETA, wat dit doen het met jou gasvryheidsbedryf. En kyk heel onder, culture, arts, tourism, hospitality en sport sektore van opleiding. Goed, gaan terug na die tweede bullet toe. So dit gaan oor jou vaardigheidsontwikkelingsproses te bestuur. Want hierdie sektore het die leermateriaal, sodat SAKU of SAKWA dit kan goedkeur. So hierdie katheta besluit sê nou maar, jy moet prakties soveel ure doen en jy moet teorie soveel ure doen. Jy moet 'n noodhulp kursus doen en dan keur SAKU dit goed en dan gaan jy na 'n skool of 'n college of 'n universiteit toe en jy leer dan vir hierdie beroep. Dit is hoe dit in mekaar in plek val. Maak dit vir jou 'n bietjie meer sin. Anders, terwyl jy opsom, maak vir jou aantekeninge in jou skrif sodat jy my kan praat die skool begin. Ek weet julle werk hard. Kliëntediens, op die ouene gaan dit daaroor. Hoe meer jou werkers opgelei is en weet wat aangaan, hoe meer tevrede is die gaste in die gasvryheidsbedryf. So ja, vir elke beroep moet ons hard leer. Op hierdie stadium moet jy net 'n school love affair, lekker man.